God sal nie lieg of 'n leuen vertel en vir jou sê een ding en dan gebeur daar 'n ander ding nie. God se woord is die waarheid. God se woord is die deurbraak vandag. 2 Korintiërs 1 vers 20 sê: "Want soveel beloftes van God as daar ook kan wees, hoeveel ook daar kan wees." Hy sê in hom is hulle ja en in hom amen. Wat dit beteken is, hy sê ja daarop en hy sê laat dit so wees. En mag vandag God se beloftes in jou lewe waar word. Wat beloof die Here? Die Here beloof dat dit met jou goed sal gaan. Die Here sê niks sal jou skei van die liefde van die Here nie. Of daar siekte is of uitdagings of verdrukkings is, maak nie saak wat mense gesê het nie. Al kom die vyand op verskillende paaie na jou toe, hy moet vlug in die naam van Jesus. Die belofte is jy is onderworpe aan die wil van die Here. Jy staan in sy teenwoordigheid en daarom kan jy vandag vertrou en vandag sê: Here, ek dank U dat U vir my die uitkoms gee. Dankie, ek sê ja en amen daarop. Glo dit vandag. Sê dit, verklaar dit, skryf dit ergens neer. Geaktiveer jou geloof. Wanneer jy doen, dan aktiveer jy God se planne. Moenie dit afbreek met jou stem, met jou woorde en met jou gedagtes nie. Sit jou gedagtes op die Here. Vertrou met jou hele hart. Laat toe dat die Here jou beste deel vandag vir jou gee, want hy is daar vandag vir jou. Ja, God sê ja, altyd ja vir jou in Jesus Christus. Hy vat en hy sê loop hierdie pad. Dis die oorwinning. Daar is beloftes en daardie beloftes sal jou deel wees. Vat dit, skryf dit neer en aanvaar dit. Ek kan vir jou bid vandag dat die Here vir jou deurbraak gee. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U Here dat U op hierdie oomblik vir jou 'n wonderlike deurbraak gee, dat die beloftes van die Here waar sal word, dat die Heilige Gees jou sal herinner aan elke belofte, dat jy sal sien dat die weg van die Here is goed en dat jy daarop kan staan en daarop kan vertrou en weet dat jy het 'n wonderlike toekoms in Jesus se naam. Amen en God bless.